is Cynthia van Draais International. Ek is die Vriesbrand specialist. Ons in Vriesbrand van Beeste. En wat die proces behels, is dit is basis net die kleurpigmentatie van die haarfollikel wat ons verkleer. Wanneer ons die beeste brandmerk, gaan die beeste eerst in jou drukgang binnen in die neklamp vastgeklamp word. Die eerste toepassing wat ons doen is om die beeste se haarlyn skoon te skeer. Daarna vat ons dan die Vriesbrand ysters wat verkoel is in 'n mengsel van isopropyl alkohol en droë ys. Die yster word dan teen die beeste vel gehou vir 55 sekondes, waarna die yster verwyder word en daar 'n duidelike indentasie binnen in die beeste vel sal wees. En binnen die eerste 5 minute gaan die indentasie uitswel. Die swelsel gaan vir ongeveer 5 minute hou, waarna daar niks sigbaarheid sal wees, waar die brandmerk toegepas sal wees nie. Binnen die eerste 30 tot 40 dae gaan die nuwe haargroei uitkom en die nuwe hare sal dan van 'n grys kleur wees. Wanneer witbeeste gebrandmerk word, verleng ons die tydperk van 55 sekondes na 70 sekondes, wat dan 'n bleskool op die bees gaan laat. Die bleskool gaan dan in die vorm wees van 'n kleurskema wat die beeste vel is, of dit dan nou pink of blou of pers is. Hoekom ons meer hou van vriesbrand as warmbrand is omdat dit glad nie pynlik vir die dier is nie. Daar's geen stres betrokke nie. Dragtige beeste kan gebrandmerk word, sowel as kalvers. Ons immobiliseer glad nie die diere wanneer die toepassing gedoen word nie, omdat daar geen pynfaktor is nie. Daar's ook na die tyd geen rou sere, oop wonde of infeksie betrokke nie. Draais International kan gekontak word deur ons webtuiste te besoek wat www.draaiice.co.za is of ons landlynnommer by ons hoofkantoor is 012-810-0500.